Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana, baie lekker om op hierdie dinsdagochtend lekker vroeg weer saam met u deur die woord te wandel. Ons het gister begin daarso met 1 Samuel 1 en vanoggend gaan ons nog steeds aan met hierdie teks en ons lees van mekaar saam so vanaf die 9de vers tot en met vers 19. En dit is die gedeelte waar Hanna nog vreselijk hartseer is omdat sy nie een kind het nie en haar man se ander vrou Penina spot haar vreselijk daaroor en dan gaan stort sy haar hart in die tempel uit en daar staan so vanaf vers 12 het, sy het toe baie lank voor die Here gaan bid. Eli het stip na haar mond bly kyk. Eli is natuurlijk nou die profeet, nie? Hanna het in haar gedagtes gepraat en net haar lippe het geroer. Eli kon nie haar stem hoor nie. En daarom het hy gedink dat sy dronk is. Hy sê toe vir haar, hoe lang wil jy dronk bly? Loop eers en word nigter. Maar Hanna het om toe geantwoord, nee meneer, ek is maar net 'n vrou wat diep neergedruk is. Ek het nie wyn of bier gedrink nie. Ek het my hart uitgestort voor die Here. Moet toch nie dink, ek is 'n slegte vrou nie. Dis oor my groot smart en leed, dat ek so lank by die Here gepraat het. Geliefdes, hierdie stukkie vir oggend dan, is dit nie waar nie, ons kan so makkelijk oordeel, ons kan so makkelijk etikette om ander se nekke plaas, ons kan so van die kantlijn af, soos een Eli sit, mense beheen en dophou, en dan dink ons, so in ons eie mens wees, ja, hierdie persoon tree as sulks op, hierdie persoon is so en is so. En hoe verkeerd kan een mens nie baie keer wees nie? Ja, baie keer is ons reg, maar dikwels ook helemaal verkeerd. Want ons het nie altyd die insig om diep in iemand anders se mens wees, se hart en se gees in te kyk soos die Here nie. Kom ons wees dus versigtig om sommer net etikette om ander te hang. Kom ons wees versigtig om sommer net onsself die reg toe te eien om ander mense, al praat ons nie daar oor nie, sommer net in ons eie hart of in ons eie gees, te etiketeer en in 'n sekere kategorie te plaas. Is eintlik so onregverdig. Kyk hoe ver van die waarheid was Eli. Hierdie vrou was regtig in 'n diep gesprek met God en hy interpreteer dit, dat sy dronk is. Is dit nie waar dat ons ook baie keer daai fout maak nie? Ons kan baie keer so na ons ouers of na ons kinders kyk of na ons bure of na 'n kollega of na enige iemand anders en dan dink ons dalk, "Sjoe. Ek dink hierdie persoon is so en so en so." Ja, selfs die jong mense kan baie keer na onderwysers kyk of na ander vriendekringe en dan etiketeer ons hulle so maklik. Maar ons kan nie in hulle harte kyk nie. Mag hierdie teks ons vanoggend ook aanspreek, laat ons minder veroordelend sal optree. Laat ons ook mense sal beheen en sal kyk en hulle sien vanuit Godse perspektief. Kom ons bid saam. Here, as ons so op hierdie dinsdagoggend deur u woord wandel, dan vra ons, Here, dat ons na ander sal kyk soos wat u na ons kyk, met 'n sagtheid en met 'n deernis. Here, en partykeer is ons so skuldig daaraan om ander sommer net te veroordeel. Vergewe vir ons en wil u gee dat ons vandag met oë vol liefde en genade na ander sal kyk voordat ons sommer net 'n konklusie oor hulle in ons eie gemoed trek. Dankie Here, ons bid dit in Jesus se naam. Amen.